Hi daar, ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek, die vlag in Afrikaans wat handel oor allerlei dinge te doen met musiek. En vandag gaan ek een van my gunsteling komponiste bespreek, Esle Roux Marais. Spesifiek sy stuk wat hy geskryf het met lirieke deur C. Louis Leipold. Prachtige stuk Mali die Slaafse lied, een lied wat dalk spesifiek geskryf is vir 'n spesifieke slaaf of 'n spesifieke persoon wie deur geforseerde verplasing na 'n ander land of 'n ander area toe geneem is. Maar ek voel tog dat die lirieke en die atmosfeer en die trefkrag van hierdie lied strek soveel verder as net hierdie spesifieke karakter. Ek lees graag vir julle 'n paar van die lirieke voor deur Leipold. Van die lotusland waar die lelies groei en die koningsblom op die boomstam bloei, waar jaarlank deur die somer woon en elke dag met glorie kroon, waar sag die koel suidooste wind die geelgroen veld begroet as vriend en sagter teen die wit strand slaan die branders van die oseaan. Pragtige lirieke wat ek voel so effektief begelei word deur die komposisie van Marais. Ek voel die begeleiding stel die branders voor, maar ook die emosies wat binne die karakter plaasvind. So ek gaan vir julle so 'n klein stukkie daarvan sing en ek hoop julle geniet om saam met my. Daarvandaan kom ek wat Mali het, daarvandaan kom ek wat Mali het. Wat 'n pragtstuk. Ek hoop julle sal saam met my in die toekoms hierdie wonderlike Suid-Afrikaanse komponiste ontdek en dit saam met my geniet. Ek is Clint Lesh en jy kyk Moedertong Musiek.